Goeiemiddag, boer Volkie. Ek het geluister na die man wat nou op sosiale media is, wat nou praat oor sy buurman en sy vriend wat oorlede is. Hy is vermoor op 'n plaas. My hart gaan vir hom uit. Verstaan my asseblief baie mooi. Ek is jammer vir hom. Ek is jammer vir sy kinders. Ek is jammer sy dogtertjie moes dit beleef. Ek is jammer vir sy ouers. Hy was nie die laaste nie. Hy is ook nie die eerste nie en daar gaan nog baie wees. Hoekom moet hierdie boervolk altyd eers verkeerd neek? 'N Godvreesende boervolk, al so sê hulle. Sondag vir sondag sit hulle die kerkbanke vol. Wonderlik, hulle aanbid hulle almagtige Skepper. En hulle aanbid vir Jesus Christus. Maar wanneer het kom by die situasie wat hierdie volk om in bevind, is wie hulle aanbid te lig. Wie dit is, ek weet nie wie dit is nie. Hy is te lig. Ons het nou die buiteland nodig. Die buiteland moet nou kom help hier. Kom nou. Hulle moet ons raak sien. Kom, ek vertel julle 'n geheim van die buiteland. Die buiteland weet presies hoeveel mieliemeel ons verorber in hierdie land. Hulle weet hoeveel melk ons drink. Hulle weet hoeveel vleis ons gebruik. Hulle weet hoe ons kinders opvoed. Hulle weet wat gaan in ons skole aan. Watter idioot, watter gek sal dink hulle weet nie wat in hierdie land aangaan nie. Met die plaasmoorde nie. Dink jy die mense is onnozel? Hulle sit met die FBI en die KGB en die CIA en die enige donderse geheime organisasie in die wêreld en hulle is oral betrokke. Hulle weet presies. Hulle weet beter van hoeveel mense word hier vermoor as wat ek en jy weet. Nou wil julle die buiteland attent maak op iets. Los die bloody mense, man. Hierdie volk is soos daai man wat van die krans afgeval het. Julle ken die storie. Wat die takkie gevang het. Wat hy daar hang en hy skree, help! As hy 'n stem uit die hemel uit, los die takkie. Ek sal jou vang. Hy het so rukkie daaroor gedink, toe sê hy, iemand anders, help! Want ons Vader kan nie vir ons help nie. Hy kan nie vir ons red nie. Kom luister gou, vat dieselfde energie wat jy sou gevat het. Vir jou minuutse stilte wat niks beteken nie. Of vir jou swart hemp wat jy moet gaan koop as jy nie een het nie. En bestudeer die skrifte, kom by die hemelse Vader in die hemel uit. Vind uit wat is sy wette. Vind uit wat verlang hy van ons. Vind uit van die wette wat hy sê, dit is onveranderlik. Dit sal nooit verander. Vind uit wat is dit. En kom by die Vader uit. Hy sê in sy woord, as ons dit doen, sal hy ons van ver af sien aankom en ons innig jammer kry en ons land herstel. Verstaan die woorde, hy sal ons van ver af sien aankom, ons is nog nie by hom nie, ons is nog net op pad en hy sal dit klaar sien. Los die mense uit, los die buiteland, los julle goedgekeerde, vreedsame protesaksies in die paaie uit. Hoekom wil julle veilgoed se voorbeeld volg? Hoekom wil julle met trekkers iewers heen neek? Hoeveel verkeerde paaie moet die volkie vat? Hoeveel? Julle weet hoe hierdie boervolkie opgetrek hier. Nou, hy Engelsman daarna wille als toe. En kom julle nie, ag kom die boervolkie nie agter wat het gebeur van wat die boervolk hier weggesou toe tot en met hierdie dag nie, het julle nie gesien hoe het die moeilikheid geëskaleer nie? Nou moet ons nog 'n verkeerde pad wat ons moet nog baie op ons moer kry voordat ons sê, okay, wag, ons het nou alle bronne uitgeput. Niks het gewerk nie. Nou, kom ons net op ons knieë en ons vra vir Vader Yahweh om ons asseblief te vergewe. Kom ons kom daaruit as 'n volk. Kom ons gehoorsaam sy wette. En daarin lê ons redding, so eenvoudig soos dit is, so eenvoudig. Dit is 'n almagtige God wat ons aanbid. As jy vasklou aan Jesus, sou ek sê, gaan koop vir jou, hy het jy hemp, jy het hom nodig. Kyk of jy die buiteland hier kan kry om vir jou te kom help. Kyk of jy dink hulle nie weet wat hier aangaan nie. Ag nee man, asseblief man. Hou tog op man. Moenie dat jou hart seer, jou pyn en jou goed op 'n dwaalspoor plaas nou nie oor 'n plaasmoord nie. Ons is dit amper al gewoond, die plaasmoorde. Daar kom nog baie, hoor die woorde. Baie. Na Angus se gepreekery
En nadat die buitenland sien, hier loop mense op 'n maandagmorgen met swart hemde oor plaasmoorde, kom daar nog baie. Ons redding lê by ons Skepper. Net by ons Skepper. By niemand anders nie. Dankie en tot ziens.